Dit Here is sterk. Halleluja. Ons God is sterk. Amen. Alles wat ons by sy voete sit, dit sal hy vir ons doen. Amen. Stem ons saam vanmôre om te sê, die berge is syne, die valleie is syne, die see en alles daarbinne. Dit is ons God sinne en hy het vir my en jou geskape om oor dit te heers. So staan vanmôre kind van God, jy is spesiaal vir God. Jy is uniek vir God. Nog voor die grondlegging daar was, was jou naam in sy palm geskryf. Amen. Halleluja, halleluja. Loof koning Jesus. Julle weer daai lied vanmôre sit in my hart vas wat sê Dit is môre, môre in my hart. Ken julle hom? Maar die lied sê, dit is môre in my hart. Laat daar van môre blydskap en liefde oorvloed in jou hart wees. Jy is 'n kind van God. Amen. Amen. Halleluja. Julle mag sit in die huis van die Here van môre. Ek is seker ek het meestal gegroet vir die wat my nie ken nie. Ek is pastoor Seje. Maar almal noem my sommer Kerneelsie. Ek wonder hoekom. Ek is daar by die AGS Kaltenwil gemeente, die jeugpastoor daarso. En dit is my vanmôre 'n besonderse groot voorreg om die woord met julle te kom deel. En daarom heet ons julle almal welkom vanmôre, soos wat ons in die skrif nou gaan inbreek. Amen. Is julle opgewonde om in die huis van die Here te wees? Asse, julle moet met my praat vanmôre. Laat ek weet waar ons staan, want ons gaan nie laat die duiwel verder wen nie. Amen. Halleluja. Kan julle my nog hoor? Amen. Ek het 'n sterk stem daarom. Dankie Here vir dit. Vir die wat hulle Bybel saam met ons het, waarvoor bid jy? Dit is my tema vanmôre en ons lees daar in die skrif van Jakobus hoofstuk 4. En dit loop as volg. Vir die wat hulle Bybel sê, julle is welkom om saam te gaan na Jakobus hoofstuk 4. As jy daar is, sê amen. Nog nie daar is, sê wag 'n bietjie. Amen. Ek wil seker maak julle is saam met my op hierdie wa hemel toe. Amen. As sy. Julle begeer en julle het nie. Julle pleeg moord en is nywerig en julle kan niks verkry nie. Julle veg en maak oorlog en julle het nie omdat julle nie bid nie. Ooh. Daar sou slat hy ons almal vanmôre 'n bietjie raak. Amen. Jy het nie want jy bid nie. Nou sê ons Here, maar ek lê voor u voete. Here, ek roep voor u voete vanmôre vir dit wat ek wil hê. Dan sê ons okay, vir die wat bid, die volgende gedeelte sê, julle bid en julle ontvang nie. So die eerste stuk is, jylle het nie, want jylle bid nie, nou begin ons bid. Maar nou gebeur daar nog steeds niks nie. Nou sien ons vanmôre, hy sê vir ons, jylle bid nie reg nie. What? En ek is soos, my Lord, hierdie woord moet uitgaan vanmôre. Want hoeveel van ons as kinders van Christus sit vanmôre hier, met begeertes in ons hart, wat nog nie beantwoord is nie. Hoeveel van ons sit hierso vanmôre om te sê, Here, raak net my huwelik aan. Here, raak net my kinders aan, raak net my man aan, my vrou aan, my ouers aan. En dit gebeur net nie. En dan sê mens, Here, ek is moeg. Hoeveel van ons was al op daai punt vanmôre gewees om net te sê, Here, ek is moeg. Here, ek is moeg om te bid. Here, ek is moeg om te smeek. Here, ek vas en bid, laat my wange inval, maar daar gebeur net niks nie. Vanmôre is ek hier om vir jou te sê, moenie ophou bid nie, kind van God. Hou aan bid. Moenie ophou bid nie, maar ons gaan leer hoe om te bid vanmôre. So wanneer jy so moeg is en so af is en net sê, Here, ek kan nie meer nie, sê die Here vir jou vanmôre. Jy het nie. Want jy vra nie reg nie. Amen. Is julle nog saam met my op hierdie ene? Gaan ons bietjie dieper gaan? Halleluja.
My ouma het hierdie sering al die jare gehad, dan sê gesê, my kind vra groot, want God is groot. Ou, laat dit insink. Meeste van julle het dit gemis, ek gaan dit weer sê. Vra groot, want God is groot. Vra groot, want God is groot. Amen. Halleluja. Toe ek dit sê, toe sê ek soos, yes. Thank you, Jesus. Here, ek roep my Echo Sport 2021 model grys. Ek sê vir julle, dit word die eerste ding wat inkom. En toe sê ek soos, ah, dankie Here, ek roep finansiële vryheid. Here, ek roep 'n goeie gemeente. Here, ek roep kinders wat U wil dien. Here, ek vra sit my in die regte vertrekke, want U is groot. Oh, maar ek het hier die agtergrond die pastoor. Ek het nie die kwalifikasie om dit te kan doen nie. Laat ek vir jou vanmôre sê, my God is in die besigheid om die ongekwalifiseerdes te roep en te sê, my kind, ek sit jou waar jy moet wees. Halleluja. Nou maak baie dinge meer sin. Here, hoekom staan ek stil? Jy is nog nie reg om aan te beweeg nie. Toe ek daai woorde hoor, toe sê ek soos, Here, waarvoor nou nog moet ek om verskoning vra? Here, ek vra nou om verskoning dat ek so ongeduldig geword het, want dit wat ek wil doen, moet nou gebeur. Dit waarvoor ek bid, moet nou gebeur. En sê die prediker nie vir ons nie, als het 'n bepaalde tyd onder die son, 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterf, 'n tyd om te plant en 'n tyd om uit te haal wat geplant is. Amen? Vanmôre is my vraag vir jou, in watse seisoen beweeg jy? Want jy kan bid, soos ek bid vir my Echo Sport, Ford 2021 outomatiese model, maar vereers moet ek nog met Liewe Jesus wielietjies gaan, waar ek wil wees. Maar op pad, want toe ek op pad is, loof ek die Here om te sê, my God is so big and so strong and so mighty, maak nie saak wat die duivel na my toe sit, sal my afsit nie. Oh, halleluja. So vanmôre lees ons hier in Jakobus se storie en ons begin inbreek en ons sien jy het nie want jy vra nie. En dan vra jy nie reg nie. So hoe moet jy dan nou vra? Kind van God. Autoriteit. Here, ek was asseblief nou as jy so wektig. Nee! Staan op en sê, Here, ek roep finansiële welvaart oor my lewe. Here, ek vra nou dat U vir my sal gee die begeertes van my hart, 'n goeie huwelik, goeie kinders wat U sal dien. Nie, ons God sê, staan op die beloftes wat ek vir jou gegee het. Staan vanmôre kind van God, moenie wankel nie. Ek het letterlik op my foon vir myself belofte lysies gaan maak. So as die duiwel kom en sê, is God regtig daar? Maar jy het nog nie die en die en die nie. Dan haal ek my Bybel uit, waar my foon in daai konteks. As ek so Satan, hy sê, geen wapen wat teen my gevorm word sal uitvoer nie. So bring jou pyle, want hulle sal bedags langs jou val en jy hoef nie te vrees nie, want ons God sal vir jou deurdra. Hy sê, laat die begeertes van jou hart oor aan die Here, jou planne, jou gedagtes, en dit sal so wees. Halleluja. As hy duivel kom vanmôre met jou, wat ook al leen hy het, staan op en sê, wyk Satan, weerstaan die duivel, en hy sal van jou afvlug. Amen. Amen. Vanmôre is my die beste, hoe ek aan ieder en elk van julle kan kyk. En ek weet iedereen elk van julle het 'n storie. 'N storie wat dit is om van klein dogtertjie en klein seentjie af groot te word en te trou en julle eie kinders naderhand en nou al klein kinders te hê, mag die Here hulle seën. Dit is vir my 'n voorreg om julle iedereen elk vanmôre te kan sien en te kan weet. Kyk net terug. Dan sien jy God was altyd in beheer. O, oh, maar jy sien, soms wil ons nie terugkyk in die verlede nie, want Here, ek het gebid, laat my verlede moet toebly.
Kom, ek leer julle vanmôre ietsie. Dit wat in die duisternis gebeur, sal in die lig geopenbaar word. So sit dit voor die voete van die Here en kry klaar. Gaan vas en bid daaroor en sê, Here, dit is waar ek tekort kom en laat hy jou help. Amen. Die storie van Josef is altyd vir my besonders as ek oor hierdie tema preek. Waarvoor bid jy? En ons kyk, Josef was die gunsteling gewees. En sy pa het vir my baie fancy coat gegee of many colors. En hy is later te verkoop vir 'n paar silverstukke en in 'n put gegooi. En daar is sy Egipte land toe. Die Blue Eye sit nou as 'n slaaf in Egipte. En tussen hier en daar toe in die tronk beland en mense ontmoet. Hou vas aan daai ene, mense ontmoet. En voordat hy dit sien, toe sy die prins van Egipte. Ek kan jou beloof, toe hy by sy pa gebly het, hy nie gebid, Here, maak my die prins van Egipte nie. Kan julle dink dat hy dit gebid het? Sy brein kon net nie sien wat God vir hom in stoor gehad het nie. En daarom moenie moed verloor op jou pad, waantoe God jou gaan vat nie. Want jy gaan in 'n put beland. Jy gaan deur 'n daal van doodskade gaan. Jy gaan deur 'n punt en 'n plek in jou lewe kom, waar jy net gaan wees, Here, ek het genoeg gehad. Ek het genoeg gehad en dis okay. Dit is okay om te kom op 'n punt waar jy net sê, Here, ek het genoeg gehad. Here, ek gee oor aan U ten volle nou. Want wanneer jy sê, Here, ek het alles probeer, vat hierdie, dan sê die Here, amen. Nou kan ek begin werk. Nou kan God begin werk wanneer jy oorgee aan Hom. Amen. Halleluja. So dink altyd aan die storie van Josef, oor hoe sy pad gegaan het. Jy sien, maar die duiwel kom en dan sê vir jou, sit 'n bietjie. Sit 'n bietjie. En dan gaan sit ons. En dan raak dit stil. En hoe stiller dit raak, hoe harder raak jou gedagtes. Nou is dit nie meer so maklik om net te bid en te vra nie. Nou raak dit nie meer so maklik om op die beloftes te staan nie. Maar dit is stil. Dit is stil. En dan sê, Here, ek is klaar. Here, ek gee alles oor aan U. Alles waarvoor ek bid, alles waarvoor ek vra, vat dit, Here. Maak groter dinge daarmee. Want ek is dalk net die favourite kind by my huis, maar U bepaal vir my om die prins en prinses van die koninkryk eendag te wees. Jy gaan 'n prins en 'n prinses wees eendag. Jy gaan 'n kroon kry, 'n kroon van geregtigheid, want jy hierdie wedloop voltooi. Ons almal spoed daarheen. Ons almal gaan op 'n punt kom waar ons die wat ons die liefste het agterlos. Maak net seker jy los iets goeds in hulle agter. Leer hulle, dis okay om te gaan sit en stil te raak. Maar moenie stop nie. O, halleluja, moenie stop nie. Laat ek dit vanmôre vir julle sê. An object in motion stays in motion. Jy mag dalk moeg raak. Jy mag dalk afgewerk raak. Jy mag dalk gaan stil sit vir 'n paar minute, maar moenie daar bly nie. Moenie in jou put bly nie. Moenie onder in daai gat bly nie. Staan op, kind van God. Hou aan bid, kind van God. Staan in jou autoriteit, jou geregtigheid as 'n kind van God. Amen. As jy vanmôre nog nie iets in jou het, ek kry so warm, ek wil my baadjie al uittrek en dan gaan my skoene waai. So ek hoop julle saam met my op hierdie trein. Amen. Halleluja, ek kan sien. Jy sien daardie gedeelte sê, julle begeer en julle het nie. Julle begeer. Wat begeer jy vanmôre, kind van God? Die Bybel sê ons mag nie begeer nie. So kom ons sê, wat vra jy vanmôre, kind van God? Wat vra jy, kind van God? Laat ek jou 'n geheim leer. Meeste van julle is baie ouer as ek. Julle is ooms en tannies en amper al my oumas en oupas wees. Kom ek leer julle iets wat ek vroeg in my lewe geleer het. Ek het so ou dokter gehad wat vir ons klas gegee het. En sy het altyd gesê, my kind,
As jy nie wil hê die duiwel moet iets kry nie, hou jou mond. Jy het nie nodig om vir almal 'n antwoord te gee nie. Het jy dit geweet? Jy het nie nodig om aan almal te verduidelik en te verstaan en te sê but this is why and this is why and this is why. Dit is hoekom ek nog nie is waar jy is nie. Dit is hoekom ek nog nie doen wat jy doen nie, want ek bid nog nie vir dit. Jy het nie nodig om dit aan enigiemand te verduidelik nie. En toe ek dit hoor, toe sê ek soos wow. Die wêreld het baie stiller vir my geword. Maar toe besef ek, mense is nie eintlik so geïnteresseerd in my nie. Mense is nie eintlik so geïnteresseerd in jou dat hulle elke movement van jou dophou en elke area en gedeelte onder 'n mikroskoop check nie, want as ek net Pieter se fout kan kry, dan kyk hulle nie na my eie nie. Jy het nie nodig om enige iemand enige iets te sê nie. Keep the mouth shut. Laat ons stil te wees rondom jou. Laat jou gedagtes hard word. Laat jou gebed hard word voor die Here. Die woord sê vir ons, verneder jou voor die Vader. En hy sal jou oplig in die publiek. Hoeveel van ons het hier net al hier gebid in ons lewe en gesê, ag Here, net een keer laat ek vir Susan wys my melktert is beter as haar by die kerk se bazaar nie. Here, net een keer laat ek hom wys ek kan ook hierdie V8 engine aan mekaar sit. Ek weet nie wie dit geld vir so ene nie. Ons almal het dit al gedoen om te sê, ag Here, sit my net vir 'n rukkie daarbo. Jy bid vir die verkeerde dinge. Jy bid vir die verkeerde dinge. In plaas van om te sê, Here, laat my melktert en my beskuit net beter by die volgende kompetisie is, moet jy sê, Here, laat my melktert so verskil maak. Laat my melk, as hulle daai melktert eet, Here, dan moet hulle proe. Ek is so diep in U. As die muskiete hulle byt, moet hulle alive alive sing. As hulle bloedlaag gedrink het. Dis hoe Pentecostal ek wil wees. Amen. As daai muskiet kom en hy begin drink, dan moet hy sing, alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Dit is wat jy wil wees. Jy wil nie bo wees nie. Die Here sal jou self bo sit as dit tyd is vir jou om bo te wees. Bid, laat jou bloed alive, alive sal sing. As jy eendag by die hemelse hekke kom, laat hy sê, welkom my kind. Ek het vir jou 'n tafel voorberei. Ek het vir jou 'n tafel voorberei. Halleluja. Amen. Kan ons 'n klein bietjie dieper gaan? OK. Klein bietjie. Volg my. As jy nie by is nie, staan op. Laat daai bene begin beweeg. Laat daai bloed deurkom. Moenie net daar sit en aan die slaap raak nie. As jy moet kom sit hier voor, plat. Ek sal jou wakker hou. Jy weet, dis altyd vir my lekker as ek die eerste keer na 'n gemeente toe gaan, dan sal hulle soos na die tyd Pastoor, jy was great gewees, just tone it down. Jy soos 'n 11, ons kerk is 'n 6, 6 en 'n half max gewoon. So ek hoop nie julle hou van 'n 6, 6 en 'n half nie. Ons hou van 'n 11 vir ons God. Amen. Halleluja. Droom en hoop. Dis wat ek vanmôre vir jou wil agterlaat. Droom en hoop. Dit is die twee mooiste goed wat daar is. As 'n mens na 'n kunswerk kyk, dan kan jy 'n kunstenaar se drome en sy hoop in dit sien. As ek na jou lewe kyk vanmôre en die mense rondom jou kyk na jou lewe, dan kan hulle jou drome en jou hoop sien. Het jy al 'n hopelose persoon gesien? Jy kan sommer net in hulle gesig sien, hulle is Hulle hoop vir niks nie. Hulle hoop eers om môre wakker te word nie. Jy kan dit sien. Nou vra ek vir jou, wat doen jy te wille daarvan? Jy weet ek leer my jeug, almal wat jy sien, bring hulle kerk toe. En as hulle nie wil kom nie, dan gryp hulle so agter die nek en jy trek hulle hiernatoe. Want mense wat hopeloos is en wat nie 'n droom het nie, kan nie bid. Hulle kan nie 'n visie sien vir dit wat God vir hulle instoor het nie. Maar ek en jy wat hier op 'n 11 is, wat sing my God is so big and so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. Dis ons werk om hulle te sê, kom my boeta, my sissa,
kom ek wys jou wat my God kan doen. Amen. So gryp hulle agter die nek. As jy moet bring 'n tou, doen iets as hulle inkom, maar gooi ons hulle met die salfolie en ons begin vir hulle die evangelie verkondig want ons Jesus leef. Ons leer hulle om te bid. Ons leer hulle om die Here aan te roep. Want 'n moedeloos en 'n hopelose mens het net lus vir niks nie. Julle bid en julle ontvang nie omdat julle verkeerd bid. Die Here het so 'n paar weke terug aan my 'n skrif bekend gemaak wat sê hierdie generasie ons wat hier sit en die wat kom. Ons sal nie uitgaan sonder vas en bid nie. Wow. Wat beteken dit? As jy nie jouself gaan afsonder en tyd maak met God nie, gaan jou lewe nie so great wees nie. Dinge gaan nie vir jou uitwerk nie. Want hy sê, jy sal nie uitgaan sonder vas en bid nie. As ons van vas en bid praat, dan is daar altyd hierdie een tannie in ons vorige kerk en sy sê so, pastoor tel sweets, as ons vas en bid. Jy weet ek se diabetes, sy was nie 'n diabetes nie. Sy het net gehou van lekker sweets eet. So as jy gevas en bid, dan bly jy weg van daai tannie, want sy het altyd sweets in haar handsak. Ons dink altyd aan eet eerste. Hoeveel tyd spandeer ons op ons fone? Tussen ons vriende, tussen familie, in ons eie gedagtes. En as daar nie tyd om te bid nie. Julle het nie, want julle bid nie. Wat? Het julle daai ene gevang? Amen. Julle is besig om my te verloor van 'n alfa vibo. Amen. Halleluja, ons is op pad terug boontoe. Waarvan die hart van vol is. Loop die mond van, halleluja, nou is ons wakker. Waarvan die hart van vol is, loop die mond van, halleluja, nog een keer. Waarvan die hart van vol is, loop die mond van, yes. So pas op hoe jy praat, kind van God. In jou tong is die mag van lewe en dood. Wat 'n verantwoordelikheid is dit nie net nie. Die Bybel sê, laat die woorde van jou mond goed nagedink kan word. Goed nagedink kan word. Laat jou woorde opbou. Laat jou woorde hoop en liefde en omgee en blessings. Ekstra seën gebed. Ekstra omgee. Om net verby iemand te loop en te sê, Jesus my ou sis. Haar rok van jou lyk Shana na vandag. Ek kan jou belowe, daai vrou gaan vir 'n week happy wees. Want iemand het gesê, haar rok is mooi. Ek sê altyd as ons iewers kom, wat is die laaste ding waarvoor 'n mens kyk? Is 'n mens se hare. Ons is so gewoond, almal het hare, ons let nie eers meer op vir dit nie. Amen? Nou, ek het my hare gesny in 'n baie wille rigting, want die haarkapper het gesê, dis tyd dat ons bietjie iets anders te doen. Ek het dit so regte middelpaadjie tipe ding gekam. Nie vir 'n vroeg sy 20 jarige ouetjie nie. Blykbaar is dit nie die styl om te gaan nie. So toe doen ons 'n fade. En ons doen 'n blow wave en en toe kyk op toe sê jy gaan my 'n video moet stuur om hierdie hare so by die huis te gaan doen. En ek besef daar omring jouself met mense wat iets in jou lewe sien wat jy nie kan raak sien nie. Amen. Jy dink jy verdien nie 'n goeie huwelik nie. Ek is hier vanmôre om vir jou te sê, jy verdien 'n blessing van 'n huwelik. Man, as jy inkom, moet jy op die rose loop en die badwater moet getap wees. As jy van die werk af kom, vrou lief, trek haar skoene uit, wryf haar voete. Sê, "Hey, my man, dit wat jy vir my doen is goed." Bou op met jou woorde. Moenie afbreek nie. Want jou woorde dra krag. En as jy hopeloosheid en 'n droom gaan doodmaak, gaan mense begin begeer en hulle gaan moord pleeg en nywerig raak en hulle sal niks verkry nie. Plant goed in iemand. Jesus my kul, hy hare van jou. Ho, is dit 'n nuwe lipstiek daai? Ek kan hom sien. Ek dink hy hoort net hierso. Ek het gesien my pa het een keer met my ma gedoen. Sy het gebruik tot vandag toe daai lipstiek.
Weet, dit is sulke tipe goed wat 'n mens wil hê. Waarna toe 'n mens wil gaan en werk. Sodat jy hoop in iemand anders se lewe kan sit. Sodat hulle kan sien waarvan jou hart vol is. Maar ek het altyd 'n goeie ding. Dankie Tannie Cecile vir die koeldrank. Hy gaan nou mooi werk. Hierdie Energite is vol van Energite. OK. Maar het jy gesien jy kry van daai mense wat hom klaar drink en dan begin hulle ewe skielik water ingooi en dan gooi hulle net bietjie perskleursel in dat hy weer soos Energite moet lyk. Nou, dat ken ons nie altyd die verskil uit nie. Jy gaan nie die verskil sien want dit lyk dieselfde. Jy gaan die verskil eers kry as jy proe. Wat se water loop uit jou uit vanmôre? Wat se water loop uit jou uit? Want die water wat uit jou uitkom, kan ek sien waarvoor jy bid. Ek kan sien wat in jou hart aangaan. Ek kan sien wat in jou gedagtes aangaan, wat in jou huwelik aangaan, wat in jou kinders aangaan. Moenie afgewaterde geloof hê nie. As ons sê amen, dan sê ons amen, né? Halleluja. En as ons sing alive, alive, dan skree ons alive, alive. Jy weet, ek is so klein bietjie van my topic van môre af. Maar ek glo en vertrou dit was 'n woord vir een van ons gewees hierso. Die Here laat jou nooit in die steek nie. En hiermee gaan ek nader beweeg om af te sluit. Julle plek vir 'n klein stukkie nog. 'n Baba stukkie so 7 minute. As ek sê 7 bedoel ek eintlik 15, maar okay. En die quote sê Jesus said come to me everyone that is weak and weary. Almal wat bemoeid en belas is, kom na die Here toe. Moet ek 'n tou bring? Moet ek my salfolie bring? As jy nie na die Here toe wil kom nie, dan bring ek die Here na jou toe. Amen. As jy nie kan sien om te kom nie, sê net Here, hier is ek en ek beloof jy gaan iemand stuur. Ons almal kom op daai punt. Ek het net nie meer lus om te bid en te begeer nie, Here. Dis okay. Dis kom my mense soos ek gestuur het wat 'n 11 is om almal wat 'n 4 en 'n 3 is op te bring na 'n 9, 'n 9.5 toe. Hier weer is altyd vir my interessant. As ek instap, dan sê soos, is dit die pastoor? En ek kom, wat is my klere? Dalk moet ek eerder 'n soet aangetrek het. Is dit die pastoor? Nou moet ons grappie stop. As ek kom ek in die geselskap in, dan moet hulle self gedel nie natuur, dan begin ons as hulle, ey, maar hy is eintlik nie so sleg nie. Hy eintlik 'n sin vir humor hierdie mannetjie. Hy het actually iets. En dan besef ek, ja, Here. Nou, U is goed. U is goed. En Jesus sê, kom na my toe net soos wat jy is. Al sê hulle, ag, hier kom ou Susan. Ek hoop jy is Susan nie. OK. O, hier kom Susan alweer. Wag, sy gaan nou begin praat oor haar klein kinders. Laat ons net loop. Laat ons so lank bidkamer toe gaan voor Pieter hier inkom. Ons het dit al gedoen. Ek myself, as ek soos, ag, hier kom Tannie Jolien. OK. Hallo my tannie. En dan sien sy my so vol op die bek. Mwah. Sit die tande in nie. Mwah. As ek soos, ek proe daai bacon en eiers vir breakfast. En dan besef ek, die Here vat haar net soos sy is. Hoekom kan ek haar nie vat net soos wat sy is nie? So nou as sy kom, dan maak ek seker ek het klaar 'n mint sweet in my mond, soos my soon as poeg ek op vandag in. Jy weet, dat die res van die mense kry 'n lekker mintie soen. Hy was nou op 'n grapperige manier gesê, kom soos jy is. Bid soos jy is, vra soos jy is. Die Here sal vir jou deurdra. Die Here sal vir jou help. Jy weet hulle sê altyd birds of the same feather we flock together. Nou, ek weet nie van julle nie, maar ek wil graag omring wees met mense wat my opbou. Ek wil graag in 'n gemeente wees waar die kerk kan sê, ek sien daar's iets fout met jou vandag, kom ons bid. Ek sien daar's nie iets lekker nie, kom ons werk saam.
kom ons vas en bid. Om my boeta, my sissa, hoekom bid jy nie meer nie? Ek soek sulke mense. Oeh, want dan gaan ons allemaal 'n 11 wees. En ek denk dis wat Jesus van ons verwag. Om 'n 11 te wees. To be like an 11, 11 and a half as jy kan. Moet nie stop nie. Hou aan bid. Hou aan vertrou. Die Here sal vir jou 'n weg maak. Amen. Het jy iets gekry vanmôre? Het jy iets in jou hart gekry wat sê, thank you Jesus, ek kan huis toe gaan en ek kan sê, Satan laat jy gaan, want jy sê so. Amen. Voel jy al reg om Alive Alive te kan sing? Amen. Halleluja. Kom ons sluit die oë. Soetige Heilige Gees, ach Heere, ons kom voor die voete. Heere, ons sit vanmorgen alles by die voete. Heere, jy weet wat is ons harts begeerd is. Heere, jy weet waarvoor ons vraag, waarvoor ons bid, waarvoor ons smeek. Heere, ek vraag die woord wat nou uitgegaan het. Heere, dit wat nie van Ia was nie. Heere, dat jy dit sal wegvat. Laat hulle dit nie sal onthou nie, maar dat hulle sal vat wat van U af vir hulle is. Vir dit wat in hulle lewenstoestand nou nodig is, om te groei, om next level te gaan, of van 'n 4 en 'n 5 na 'n 9 en nader aan 'n 11 te kan wees, Here. Here, laat hulle so diep in die hart sal wees, dat hulle die type mense sal kry, wat net so diep in die hart is. Here, ons kom vanmôre en ons sê dankie Here vir 'n week, een week wat voorbij is, een week wat ons nooit kan terugkry nie. Dankie vir dit, Here, want U goedheid en U guns sal ons volg al die dae van ons lewe. Here, ek kom en ek bid 'n seëngebed oor hulle. Waarvoor hulle bid, Here, dit sal U vir hulle gee op die regte tyd. Here, dat U sal kom en hulle 'n kalmte en 'n rustigheid sal gee, wat sê, dis okay waar ek is. Dis nie dalk wat ek wil wees nie, dis nie dalk wat ek moet wees nie, maar dis ok. Want die Jesus wat ek dien, hy maak 'n weg vir my. Hy is die God wat seën en salf en al die goud en silwer behoort aan hom. Ons moet net vra. En ons vra vanmôre, Here. Ons vra in autoriteit, ons staan op die beloftes, want U is ons God. En ons meester. Here, ek bid dat U nou elkeen sy hart sal deursoek. Hulle niere sal toets. Here, dat hulle eg en skoon en suiwer aan die ander kant sal uitkom. Jonk en oud. Laat ons saam U naam kan groot maak om te sê, loof koning Jesus, want ons Jesus leef. Ons God is die een wat genees en wat red en wat veranderinge maak. Ons sit alles voor die voete. Alles waar vir ons bid en waaraan ons dink en alles waar vir ons nie bid nie en nie nou kan dink nie, sit ons voor die voete. En ons bid het tot die Vader, deur die Seun Jesus Christus, onder leiding van die Heilige Gees en al die kinders van die Here sê, Amen. Amen. Dankie vir 'n besonderse voorreg vanmôre om hierdie woord met julle te kan deel. Amen.